'n Versigtige lewe kan eintlik maar net werklik deel van 'n mens wees as jy dit op die regte manier benader. En dan veral deur versigtig te wees. Maar kom ons lees Efesiërs 5 vers 15 tot 17. Wees baie versigtig hoe julle lewe. Nie soos onverstandige mense nie, maar soos verstandiges. Maak die beste gebruik van elke geleentheid, want ons lewe in 'n goddelose tyd. Moet daarom nie onverstandig optree nie, maar probeer te weet te kom wat die Here wil dat julle moet doen. 'n Baie belangrike ding word hier uitgelig. En dit is dat waarmee ons onsself ook al besig vind, wanneer ons besluite moet neem, wanneer ons oorweging moet skenk aan 'n volgende stap of aan 'n besluit wat ons moet maak, dan is dit belangrik om, soos Paulus sê, jou bes te doen, probeer te weet te kom wat die Here wil. Nou, ek hou daarvan dat hy sê probeer, want ons slaag sekerlik nie altyd daarin nie. Ons probeer miskien, maar probeer dalk nie hard genoeg of lank genoeg nie, of dit is makliker om 'n korter uitweg te volg of iets wat iemand anders my van oortuig het. En dan vra ek die vraag, hoe weet ek dis die verstandigste ding om te doen? Want op die ou einde, as ons wil goed lewe, moet ons dit met verstandigheid doen. Verstandigheid beteken basies om te weet wat jou keuses is, maar ook om te verstaan, die insig te hê van hoe om daardie keuses toe te pas. En ek dink, dan kan jy verstandig optree. Kom ons vertrou werklik daarop dat die Here ons elke dag kan lei, wanneer ons besluite moet neem, of dit nou is om 'n motor te koop, of 'n eiendom, of 'n besigheid, of te verkoop. Kom ons probeer te weet te kom wat die Here wil hê ons moet doen. Loop mooi.